Sy eerlik om so saam te wees op hierdie pragtige lenteoggend en om so saam te wees ook as geloofsfamilie. Welkom en mag dit vir elkeen 'n wonderlike en 'n besonderige geseënde saamwees hier wees. Ons begin hierdie erediens deur 'n die ou bekende lied saam te sing, lied 509 op berge en in dale en oral. Oral. Is my God. Kom ons loof die Here terwyl ons so sit met hierdie lied, die eerste en die tweede vers. Matteus 6 lees ons die volgende woorde: Niemand kan twee base dien nie. Want hy sal of die een haat en die ander een lief hê, of hy sal die een lojaal wees en die ander een verag. Jye kan nie God en Mammon dien nie. Daarom sê ek vir julle: Moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle sal eet of oor wat julle sal drink of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie is die lewe dan nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie Let op die voëls van die hemel hulle saai nie en hulle maai nie en hulle versamel niks in skure nie tog sorg julle hemelse Vader vir hulle is hulle nie meer werd as hulle nie Geliefdes die Here wat ook vir ons sorg en ons in sy hande hou Groet jou viroggend en sê vir jou genade, barmhartigheid en vrede. Amen. Kom ons bid saam. Here, U wat vir die groot heelal sorg, U sorg ook vir ons. Here, U wat sê ons hoef ons nie te bekommer nie want U hou ons lewens in U hande. Dis 'n etienwoordigheid dat ons ver oggend hier by mekaar is. Here ons wil U teenwoordigheid erken. Here ons wil vir U sê dankie dat ons U kinders kan wees, dat ons aan U kan behoort, dat U dit vir ons moontlik gemaak het want daar staan 'n kruis op Golgotha. Here dat ons weet dat ons lewens veilig is in U hande. Jare ons bid u seën op hierdie erediens. Here en vra dat u u woord ook aan ons harte sal seën. Amen. Geliefdes, kom ons loof die Here met twee wonderlike lofliedere. Die eerste lied 201 Lofsing die Heer en dan lied 454 Vader ons eer. Kom ons staan en ons sing hierdie twee liedere al drie die verse van elke lied hartlik saam. Ons was bevoorreg om vroeër verjaar in Namibië te gaan kuier en ek het daardie foto van die maan landskap geneem en gedink ek wil dit daar opsit terwyl ons luister na die geloofsbelijdenis. Ons tema vir oggend is plat op die aarde. Nou daardie wêreld is alerminnig plat. Maar 'n mens kry 'n idee van die uitgestrektheid van die woestyn en die grootsheid van die skepping. Alles is nie net altyd blomme in berge en in grasse nie maar soms ook niks maar die pragt van daardie landskap het my getref en die plat op die aarde wees daarvan kom ons luister na die geloofsbelijdenis oor die Here in wie ons glo ek glo in God die Vader Die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enigegebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter hulle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterkant van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo in die vergifnis van sondes. Ek glo in die opstanding van die vlees en ek glo in 'n ewige lewe. Amen. Ons skie onsself verder oor aan die Here en sê vir hom: "Neem my lewe, laat dit Heer U gewy wees, meer en meer." Lied 308 terwyl ons so sit, ons sing die eerste, die vierde en die vyfde vers. Skriflesing vir oggend is uit Markus hoofstuk 10. Dis die gedeelte wat volg op die gedeelte waaroor ons verlede week nagedink het waar Jesus die kindertjies seën en sê laat die kindertjies na my toe kom en dan hierdie treffende woorde wie die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie sal beslis nie daar ingaan nie. Markus 10:15. Wie die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie selbeslis nie daar ingaan nie. En direk na hierdie gebeure kom daar 'n jong man na Jesus toe. Markus beskryf dit soos volg. Net toe Jesus uit die huis uitkom om verder te gaan, kom daar iemand aan gehardloop. Hy val toe voor hom op sy knieë en vra hom: "Goeie leermeester, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry?" Daarop sê Jesus vir hom: "Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie behalwe God alleen. Jy ken die gebooie. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie, jy mag nie iemand veronreg nie, eer jou vader en jou moeder." Meneer sê hy vir hom: "Dit alles het ek van my kinderdae af nagekom." Jesus het na nou hom gekyk en hom liefgekry en vir hom gesê: "Net een ding kom jy kort. Gaan verkoop alles wat jy het en gee die geld vir die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. He. Kom dan terug en volg my." Hy het egter geskrik toe hy dit hoor en het bedruk weggegaan want hy het baie besittings gehad. Jesus kyk toe na sy disippels rondom hom en sê vir hulle: "Hoe moeilik sal mense wat ryk is in die koninkryk van God kom?" Die disippels was verbaas oor hierdie woorde van hom. Jesus sê toe verder vir hulle: "Kinders, hoe moeilik is dit om in die koninkryk van God te kom? Dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom as vir 'n rykke om in die koninkryk van God te kom." Het, het hulle heweg ontstel en hulle het vir mekaar gesê wie kan dan gered word Jesus het reguit na hulle gekyk en gesê vir mense is dit onmoontlik maar nie vir God nie want vir God is alles moontlik Petrus sê te vroeg kyk ons het alles verlaat en u gevolg Jesus antwoord Dit verseker ek julle daar is niemand wat terwille van my en terwille van die evangelie afgesien het van sy huis of broers of susters of moeder of vader of kinders of eiendom nie of hy kry nou in hierdie tyd 100 keer soveel huise en broers en susters en moeders en kinders en eiendom saam met baie vervolging en in die bedeling wat kom die ewige lewe maar baie wat eerste is sal laaste wees en wat laaste is eerste tot sover kom ons bid saam Here ons het nou u woord gehoor Here en ons glo dat u woord lewend en kragtig is dat u woord vandag nog met ons spreek en daarom help ons Here as ons vandag u woord hoor en daarna luister dat ons harte sal oop wees om die boodskap wat u ver oggend vir ons wil bring te hoor. Here help ons om ons ore, ons harte, ons oë, ons gedagtes oop te maak sodat ons u sal hoor. Amen. Is dit moeilik om vir Jesus te volg? Is dis disipelskape een eenvoudige ek gaan agter Jesus aan en doen wat Jesus vra? Of is dit teen die grein van ons menswees om vir Jesus te volg? Ons as mense soek graag sekuriteit. Ons wil onsself kan handhaaf. Ons soek onafhanklikheid. En eintlik elke aspek van wat dit beteken om 'n disipel van Jesus te wees plaas ons basies op 'n plek waarvan ons nie hou nie. Verlede week het ons gehoor van Kierkegaard wat gesê het om God nodig te hê is die mens se volkomeheid. Om God nodig te hê is die mens se volkomeheid en ek wil dit vandag vertaal met lê ons volkomeheid werklik in afhanklik van God wees. Is dit waar? dat ons volkomeheid lê in ons afhanklik wees van God. Want in hierdie teks wat ons vandag lees, gaan Jesus eintlik net verder om ons te leer oor disipelskap, nadat hy die kindertjies geseën het en dan het hy mos hierdie moeilike uitspraak gemaak. Die koninkryk van God is bedoel vir mense soos hierdie kindertjies. Mense wat totaal afhanklik is van iemand anders. En nou nooi hy 'n jong man en sê vir hom: "Volg my." Interessant, hierdie jong man kom uit sy eie na Jesus toe. Jesus het nie by hom verbygestap en net gesê "Volg my" soos met die ander disippels nie. Hierdie jong man hardloop na Jesus toe. Lees ons in die Bybel. Dis asof hy besef dat daar meer in die lewe is as om net die wet te onderhou. Van die begin af beskryf Markus hom as iemand wat baie besittings gehad het. Hy was 'n ryk jong man. In die ander evangelies word hy ook beskryf as 'n heerser, iemand met mag. Maar hy was ook baie godsdienstig. Hy het die wet tot op die letter nagekom. Al hierdie dinge, Jesus, doen ek vandat ek so groot is. Ek is wetsgehoorsaam godsdienstig. En hy is eintlik eerlik met sy soeke na die ware lewe en ek vermoed hy het gedink maar Jesus gaan vir my die antwoord hê. Jesus gaan mos nou vir my kan sê wat om te doen om 'n ewige lewe te kan kry. Maar ek dink nie hy het hierdie antwoord van Jesus verwag nie. Die ewige lewe is te vind in 'n verhouding met Jesus self. Dis die antwoord wat Jesus vir hom het. En vir eeue al gaan dit ons menslike verstand te bowe dat dit so maklik kan wees. Die ewige lewe te vind in 'n verhouding met Jesus, dit kan nie wees nie. Dis onmoontlik wil hierdie ryk jong man ook sê, ek moet dit kan verdien. Maar dan hoor hierdie jong man net hierdie skokkende woorde. Volg my. Los alles wat jy het en volg my. Basies dieselfde woorde as wat die ander disippels gehoor het. Hulle het waarskynlik net minder gehad om te verloor. Maar hulle moes hulle werk los. Hulle moes verpaan maar los en agter Jesus aangaan. Los alles en volg my. Dis die woorde wat ons vandag nog hoor. Jesus se uitnodiging om sy disippels te wees, sy roeping begin daar waar ons ons vertroue in hom plaas. Hom volg op die pad waarop hy lei en geen voorwaardes aan hom stel en sê Jesus, ek sal u volg as nie nee, daar waar ons resloos op God vertrou. Waar ons weet hy lei ons op die regte paadjie. Dan het ons gesterf aan onsself. Dan lewe ons 'n nuwe lewe as kinders van God. En 'n sekere sin is die evangelie regtig so eenvoudig. Maar aan die ander kant tog so moeilik om te verstaan. Ons kan nie oor hierdie teks praat sonder om ook oor hierdie jong man se rykdom te praat nie. Sou Jesus geweet het dat hierdie man wat voor hom kom staan vir hom kom neerval 'n ryk man was? Verseker. Ek dink sy klere sou hom weggegee het. Nou is Jesus aspris as hy vir hom sê dat hy alles moet verkoop en die geld vir die armes moet gee, is Jesus net aspris. Hy weet hierdie is 'n ryk man wat voor hom staan, sou verseker gaan verkoop alles wat jy het. Is Jesus aspris? Is dit 'n toets? Wil Jesus hierdie jong man toets om te sien of hy bereid sou wees om dit te doen, man? As hy bereid is dan hoef hy dit nie te doen nie, dan kan hy maar net kom en volg. Hoe moet ons dink oor rykdom? Ek vermoed elkeen van ons wat hier sit is ryk. 'n Paar jaar gelede sou iemand gesê het as jy geld in die bank en geld in jou beursie het, is jy een van die 5% rykste mense op aarde. Ek dink ons kan onsself nog steeds meet aan daardie standaard. Ons is deel van die 5% rykste mense op aarde toe so, ons staan eintlik in hierdie ryk jong man se skoene of ons dit wil weet of nie. Aan die een kant gaan dit verseker daaroor dat Jesus vir hierdie jong man wil sê jy kan nie die ewige lewe koop nie. Jy kan dit nie verdien nie. Dis onmoontlik. Om geld vir die armes te wees of te gee sou ook 'n besondere uitdaging wees. Om ook vir mekaar te sê wat beteken dat Jesus sê gaan verkoop alles wat jy het en gee die geld vir die armes. Sou Jesus vir hom wou sê doen afstand van status en mag en rykdom? Is dit wat Jesus wil bedoel? Help hulle wat niks het nie. Identifiseer ook met daardie mense wat niks het nie gaan staan ook in hulle skoene ryk jong man. Verseker sal Jesus dit ook wil sê. Maar is rykdom 'n seën of 'n vloek? As ons dit alles sê en hoor wat Jesus sê, moet ons daaroor wonder, is rykdom 'n seën of 'n vloek? Maar Jesus wil nie rykdom tot 'n vloek verhef en armoede dit seën nie. Jesus sê nie vir hierdie ryk jong man jy moet eers gaan arm word nie. Maar hy moet sy goed weggee. Hy moet dit waar op hy vertrou, moet hy weggee. Dis waaroor dit gaan. Om nie te vertrou op goederes nie, maar op God. Is dit nie die punt nie? Ja, ons moet altyd bedag wees op die oredingskrag van rykdom, op die oredingskrag van goeders. In hierdie verse lees saam met die baie verse in die Bybel wat waarsku teen die trekrag van geld en goed soos wat ons ook gelees het in Matteus 6. Nadat die man bedruk weggegaan het, nik kan sien vir die eise van disipelskap nie, dan maak Jesus hierdie moeilike opmerking. Hy sê dat ryk mense moeilik gered word. En dan wonder die disipels hardop, "Maar wie kan dan gered word?" Want in hulle konteks het hulle rykdom altyd gesien as iemand wat besonder geseënd is deur die Here. So hulle het gedink ons arme drommels, ag nee, wat die Here seën ons net so bietjie, maar as jy baie het en ryk is, dan seën die Here jou geweldig baie. So hulle het geweet iemand wat ryk is, is die Here se witbroodjie. Dit was hoe dit in hulle konteks vir hulle gelyk het wie kan dan gered word? As selfs die ryk mense, die rykstes onder ons, die geseëndes onder ons moeilik in die koninkryk van God gaan kom. En dan is dit asof Jesus ook hierdie siening omkeer. Die gedagte dat ons dink ons kan iets doen of iets gee om gered te word. En hy sê eintlik vir alle mense is dit eintlik onmoontlik vir alle mense is dit eintlik onmoontlik om gered te word, maar vir God is alles moontlik. Vir God is alles moontlik. In afhanklikheid lê ons volkomeheid eers as ons besef dis net die Here wat kan help. En dan wanneer Petrus homself en sy mede-disipels so bietjie op die skouer klop en sê, "Dankie tog Here, ons Ons het alles gelos en vir U gevolg. Ons is seker oukei. Okay. Ons is sekerlik gered. Dan gooi Jesus weer koue water op hulle gewaande goedheid en hy sê: "Onthou wat julle alles gekry het. Julle het gekies om my te volg en daarom het julle alles gekry in hierdie hele hele wêreld. Grote rykdom, as die rykdom van nasies en konings. Alles wat aan God behoort, behoort ook aan ons want ons is sy erfgename." nie omdat ons alles gelos het nie maar omdat ons ons vertroue in hom alleen plaas maar kom ons let goed op wat Jesus sê hy sê in die gemeenskap van die gelowiges en in die gemeenskap met hom lê ons rykdom die wat alles gelos het het soveel meer bygekry maar en pa en broers en susters Daar het hierdie foto's van ons gemeente in vroeë jare opgesit. Voor Covid-19, toe ons nog kon saam kuier en en iets meer van die gemeenskap van die gelowiges kon beleef, want dis vir my die prentjie van gemeente wees, van gemeenskap van gelowiges wees, waarin ons rykdom lê, juis in daardie uitreik na mekaar toe, juis in daardie omhelsing van mekaar om te sê ons is hier vir mekaar. Helk dink jy jy het dinge gelos om agter Jesus aan te gaan? Die Here gee vir jou soveel meer. Volg my en jy kry soveel meer. Jesus is nie teen familie nie. Jesus sê nie moenie jou ouers los en niks verder doen nie. Nee, hy wil juist vir ons meer familie gee. Ons jy's deel maak van die ware gemeenskap van gelowiges. Ware rykdom, ware volkomme mens wees. Daar waar ons as mense kan floreer, lê in ons volgelingskap van Jesus. Ek bring ons terug na ons tema vir vanoggend: plat op die aarde. Plat op die aarde. Volgelinge van Jesus is plat op die aarde mense praat op die aarde is 'n spreekwoord wat praat van nederigheid. Van nie vasgebind wees aan goederes nie, maar aan mense. Nie geplawe wees met status of jou plek in die samelewing nie, maar om plek te maak vir alle mense en om te gee vir almal. Ons kyk graag na erns se elders Namibia, juist omdat ons vroeëre jare Namibia was en iets van hierdie pragtige land gesien het, is dit lekker om saam met hom deur die land te toer as ware op ons TV en amper weer een of twee van die plekke te sien wat ons ook besoek het. Ons was i so bevoorreg om by hierdie plek te draai nie, dis by die Epoppa watervalle daar in die Kunene rivier en daar gesels erns met waar is die persoon se naam? Koos verwy. Daardie ou oom wat langs hom sit, is Koos verwy. En hy bly al jare lank daarso, wel 'n mens amper sê in die middel van nêrens. En ern sit 'n wonderlike gesprek met Koos en dan som my Koos se woorde soos volg op en ek het dit spesifiek vir ons op 'n skyfie gesit. Om vry te wees gaan nie oor materiële gewin of 'n veilige bestaan met vaste sekuriteite nie. Wanneer jy jou hart en oë oopmaak binne in 'n groter gemeenskap en 'n koneksie ervaar met 'n plek en al sy mense, dan is jy waarlik vry. Goos vertel vir erns dat daar baie bestuurders kom en gaan by daardie lodge daar by die epoopa valle. En Koos sê die rede daarvoor is dat die mense wat so intoe kom om daar te kom werk, doen nie dan moeite om die mense van die omgewing te bevriend en te ontmoet nie. En dan raak hulle eensaam. Dan is dit 'n verskriklike plek om te bly. Maar as jy uitgaan en die mense ontmoet en deel raak van die gemeenskap dan bly jy net langer en langer wanneer jy jou hart en oë oopmaak binne in 'n groter gemeenskap en koneksie ervaar met 'n plek en al sy mense dan is jy waarlik vry gaan verkoop alles wat jy het en gee jou geld vir die armes en kom terug en volg my en die familie wat jy bykry as jy vir Jesus volg is net fantasties. Waarin lê ware rykdom? wil Jesus vir ons vra. Ons hoef nie jakkelsdraaie te gooi rond om hierdie teks nie. Ons weet goed dat ons goed ons kan weghou van die Here af. Dat ons die Here halfhartig dien as ons vashou aan goed. Ons weet ook dat gemeenskap die lewe die moeite werd maak. Dat ons saam wees, ons bymekaar wees die lewe die moeite werd maak. Ons weet dat Jesus sê sterf van jouself. En ons strykel ons en ons sukkel ons daarmee, weet ons hoe meer en meer ons dit reg kry, hoe beter raak die lewe. Die verhaal van die kindertjies wat na Jesus toe kom om geseën te word en die verhaal van die ryk jong man het soveel in gemeen. Dis dalk meer dieselfde as wat ons dink. Matteus, Markus en Lukas in hulle evangelies sit beide hierdie verhale langs mekaar, in elkeen van die evangelies. Die seën van die kindertjies en die verhaal van die ryk jong man, elke slig langs mekaar, by mekaar. Hierdie twee verhale praat met mekaar. Om die evangelie soos 'n kindjie te ontvang en vry te leef van die wêreld en die vangstrikke van rykdom, is twee kante van dieselfde munt. Hierdikwels is ons met mense uit armer gemeenskappe te doen kry. Dan vertel ons mekaar van die vreugde wat ons sien hierdie mense het. Te midde van swaar kry, te midde van die feit dat hulle min het, dink ons altyd, "Sjoe, hoe is hulle so vreugdevol en so blymoedig?" Mense wat min het, is ook baie meer geneig om dit wat hulle het, die bietjie wat hulle het, te deel selfs met ons elkuns wanneer ons in Lesotho se berge gaan uitry het en een van die villages besoek het en ons kom terug en ons vra vir die tieners wat het julle die meeste getref dan keer op keer op keer sien hulle hierdie mense se vreugde en blymoedigheid te midde van hulle swaar kry omstandighede te midde van die feit dat hulle eintlik soveel minder as ons het bly hulle blymoedig dit was elke keer die getuienis gewees En as ons daar in die villages uitreik, dan sal daardie mense vir ons hulle enigste hoender slag. Hulle sal die res van die week of maand pap eet om vir ons te bederf. Hulle sal op die vloer slaap sodat ons op hulle beddens kan slaap. Absolute ooparms en oop harte. Dit klink na iets wat in die Bybel ook beskryf word as Paulus in 2 Korintiërs 8 van die gemeente in Macedonië skryf en hy sê ons wil hê julle moet weet van die genade wat die gemeentes in Macedonië van God ontvang het. Luister nou mooi, hy, hy sê alwas hulle swaar beproef deur verdrukking, hulle blydskap was oorvloedig. En alwas hulle baie arm, hulle was ryk in hulle oorvloedige vrygewigheid. Ek verseker julle, hulle het na vermoë, ja, bo vermoë bygedra uit eie beweging het hulle by ons daarop aangedring om te mag deel in die liefdeswerk van hulpverlening aan die gelowiges in Judéa. Dit was meer as wat ons verwag het en nou hierdie wonderlike gedeelte, want eers het hulle hulle self aan die Here gegee en toe aan ons om jouself te gee aan die Here en aan die gemeenskap van gelowiges. Dit is so goed wil elke alle self gegee. Ons gee ons self aan mekaar, aan die gemeenskap van gelowiges. Ons leef die evangelie uit in blymoedigheid. Dis asof wanneer ons vasklou aan dinge en goederdats ons sukkel om die Here te dien. Maar Jesus het baie goed geweet dat ons gemeenskap met mekaar nodig het. As broeders. Daarom as Jesus vir Petrus antwoord in ons skrifgedeelte, dan lei sy antwoord na daardie ware rykdom, want daar te vinde is in gemeenskap met God en met mekaar. En dis hoekom gemeente wees en en ons saam wees vandag hier vir my so kosbaar is. Ons mag dit nooit verloor nie. COVID en hierdie inperking mag ons nooit uitmekaar uitdryf nie. Ons moet selfs nou meer en meer na mekaar toe uitreik. Ons het gemeenskap nodiger as geld en goed. Disipelskap is volgelingskap van Jesus, maar dis 'n saamvolg, is saamloop, 'n langs mekaar loop, 'n omgee vir mekaar. In liefde vir mekaar sal ons weet Ons is vry. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir 'n gemeenskap van gelowiges waarvan ons deel kan wees. Here, dankie dat U hierdie gemeenskap gedra het deur die laaste jaar en 'n half wat ons deur inperkings gekneelter is netos weet en glo u gaan ons ook verder dra. Here dankie dat hierdie gemeenskap nog altyd saam staan, saam help, Here saam uitreik en dat ons nog steeds 'n verskil kan maak ook in die groter gemeenskap waarvan ons deel is. En Here terwyl ons baie keer dalk nog bang is om by die voorhekkie uit te stap help ons tog om dit te doen. Here om om uit te stap en en mense te omarm, te omhels al is dit op 'n afstand. Maar om uit te reik na mekaar. Want in ons afhanklikheid van U en ons afhanklikheid van mekaar lê ons volkomeneid Here ons bid vir persone in ons gemeente wat siek is, persone wat swaar kry. Here persone onder behandeling, ons dra hulle aan die op en bring hulle na U toe. Here en vra help vir ons om ook uit te reik na hulle toe. Hulle hande te vat, hulle las te verlig. Here ons bid vir die gemeente en vra dat U ons ook in hierdie nuwe skoolkwartaal wat voorlê, die laaste kwartaal van hierdie jaar, dat U ons ook sal dra, sal lei in sal help om u ligte laat skyn en elke dag kanale van u genade te wees. Amen. Geliefdes, net een of twee aankondigings. Julle sou sien die welweek by die deure is dieselfde een as verlede week want dit is skoolvakansie. Mense raak baie keer so bietjie uitsink uit met die skoolvakansies. Maar van hierdie week wat voor lê af is alles soort van weer terug na normaal, so normaal soos wat dit kan wees. Die kerkkantoor is oop, die personeel is daar en dan vra ek, laat ek net eers hierdie persone gelukwens vandag verjaar vir die Boesens, Chantel Elers, Sonia Stander, Andri Stofergen, Dion van Wyk en daar's ook persone wat in die week verjaar maar dit vir hulle 'n besondere geseënde nuwe lewensjaar wees. Die belangrikste wat hierdie week gebeur dalk is ons stuk stuk lente fees wat Vrydag afsluit met potjiekos. So daar's 'n lekker verrassing. So, ons gaan tafeltjies uitsit en ons kan lekker saam kuier in die buitelug. So jy hoef net te wegneem te neem. Jy kan ook kom saam kuier so van 4:00 uur af. Die potjies gaan 6:00 reg wees vir opskep. Ehm um, so as jy net wil kom haal en by die huis gaan eet so van 6:00 uur af. Uh, Dit is 'n aandete. So dis anders as ons vroeë stuk stuk lente fees. Uh, is dit in die aand en dan potmakers. So enigiemand wat wil kom saam potjiekos maak. Ehm uh, maak asseblief seker dat jy sommer so gou as moontlik, sommer vandag al vir my of môre net by die kerkkantoor aandui uh, dat jy bereid is om 'n om 'n potjie te kom maak volgende Vrydag middag. Daar is ook afvalpotte. Ehm um, so dit is is reeds uh, aan die gebeursas Otto kook weer vir ons lekker afval. So as is dit uh, vir jou lekkerris bestelgerisse afvalpot en uh, kom kuier lekker saam volgende Vrydag. Geliefdes ons slot liedtes dankie vir hierdie nuwe môre. Ek dink een van die maniere waarop ons dit kan regkry om regtig afhanklik van die Here te leef is deur met dankbaarheid te leef. En daarom hierdie lied om af te sluit, ons sing die eerste vier verse van Dankie Fire in more amore. vang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee.